Goeiemôre maats. Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle. Vandag se tema van die storie is Martha mis uit. En ek gaan eers vir julle vertel van my storie, want ek was soos Martha gewees gister. Vrydag aand het ek 'n groot hoofpyn in my kop is seer, ek is gespanne, ek is gestres, soos die Engelsman sal sê. Maar ek het so baie dinge om te doen en ek kry nie tyd om dit te doen nie. En gisteroggend vroeg word ek wakker, net na 5 uur, en ek spring uit die bed uit, want ek het baie dinge om te doen, ek moet baie goed doen gister, ek moet nie ver ry, ek moet ry, ek moet my kar gaan ingee, ek moet mense optel, en met my skoonma's kar gaan leen, en nog baie dinge doen, en ek maak tannie Renata wakker, 5 uur die oggend. Glo vir my, dit was nie goed gewees nie, daai oë, ek moet na kerk gaan sjokolade koop vir tannie Renata. En ek is so gespanne, en gister was ek baie besig, en gisteraand is ek nog meer gespanne, want ek moet 'n storie vir julle uitwerk. En die storie wat ek aan gedink het, wil nie lekker werk nie, en ek moet sending voorberei, en ek is so besig, en ek is gespanne, en ek voel nie lekker nie, en ek gaan slaap saam met Berge 8 uur se kant. En ek word wakker, so 11:30, en almal slaap, Renata slaap, en Berge slaap, en die honde slaap, en die huis is doodstil. En ek gaan maak 'n koppie tee, en ek gaan sit, en ek drink 'n koppie tee, en ek bid, ek sê, Here, help my asseblief, wat gaan ek môre vir hierdie kinders sê? En ek word herinner aan die storie van Martha en Maria uit Lukas 11 vers 35 tot 42. Julle ken die storie, oom Iwer het dit al vertel. Kort storie van Jesus, hy kom van sy reis af, en hy gaan by die huis in van Martha en Maria, 2 sissies, dis die sissies van Lazarus, en hy sit daar so, en hy vertel vir die mense stories, en Maria sit by sy voete, en Martha is besig in die kombuis, sy is besig om voor te berei, om brood te maak, en kos te maak, en hier reg te pak, en hier af te vee, en sy dink, Jesus is hier, ek moet nog al hierdie goeders doen, en sy is gespanne soos wat ek gespanne is, en sy hardloop na Jesus toe, en sy sê, Jesus, ek het so baie ding om te doen, en kyk, hier sit Maria by jou voete, sê vir ons met my, kom help asseblief. En Jesus sê vir haar, Martha, jy bekommer jou oor baie dinge, maar een ding mis jy. Maria het dit gevind, en dit wat sy gevind het is goed, en niemand gaan dit van haar al wegneem nie. Wat is die les wat ek vanoggend vir julle wil deel? Moenie uitmis nie. Die rede hoekom ek gister so baie gesukkel het, is ek het my dag verkeerd begin. Ek moes heel eers opgestaan het, en by Jesus se voete gesit het, my Bybel opgemaak het, en te hoor, wat sê hy vir my? Ek moes heel eers gebid het, en gevra het, Here, help my asseblief, ek het al hierdie dinge om te doen, by al hierdie plekke moet ek gaan, en ek kom nie by alles uit nie, en ek voel nie lekker nie, ek is gespanne. En wanneer ons dit nie doen nie, wanneer ons nie by Jesus se voete sit, heel eers in die oggend nie, dan raak ons gespanne, ons kom nie by alles uit nie. En dan mis ons wat hy vir ons wil sê, want hy wil vir ons sê uit sy woord, ek is lief vir jou. Kom sit by my, kom rus. Kom vra vir my enigiets, kom vra vir my raad. Ons gaan uitmis as ons nie by sy voete tyd spandeer nie. Ons gaan mis as hy vir ons sê, jou maat, sien jy jou maat daarso, is bietjie hartseer vandag. Gaan sê vir daai maat hallo, gaan hoor, hoe gaan dit met daardie maat? Ons gaan mis wanneer hy vir ons sê, sien daardie maat het nie brood vandag in nie, gaan deel jou kos met daardie maat. Ons gaan uitmis, want het is lekker om hom te dien. Het is lekker om hom te dien. So heel eerst in die oggend as ons opstaan, moet ons seker maak, ons spandeer tyd by sy voete, dat ons hoor wat hy vir ons wil sê. Dat ons nie sal rondhardloop soos mal hoenders nie, en gespanne sal wees, dat ons sal vrede in ons harte hê. En dit is die storie van vandag, Martha mis uit. Moenie uitmis soos ek en Martha uitgemis het, om by Jesus se voete heel eers te sit in die oggend nie. Baie dankie julle.